Geloof in jezelf. Van kleins af wordt ons groot gemaakt met de idee dat ons in onszelf moet geloven. En ek is zeker die wortel hiervan is beheer, dat wanneer ons in onszelf geloven, dat die geloof ons in staat stel om beheer te hê oor ons toekomst, om te droom en te waag en die wereld te verander. En ek is oortuig dat dit ook Godse droom voor ons is. Maar elke nou en dan word die pad te moeilik, die uitdagings te zwaar en die onzekerheid oorweldig ons. Het is dan wanneer ons die waarheid van die skepping voor onszelf ontdek. Ons is gemaakt om in iemand zelfs groter als onszelf te gloeien. Ons is gemaakt om in God te gloeien. Om te zien dat ons beheer een skaduwee is. Dat hierdie wereld eindelijk in sy hande is. Het is hij wat kan zorgen dat dingen niet buiten beheer raak nie. Het is hij wat zelfs die zwaar en die moeilijk van hierdie lewe kan gebruiken om in ons gunst te tel. Ons was nog nooit gemaakt geweest om in beheer te wees nie. Ons is gemaakt om ons zekerheid en vertrouwen bij die Heere te soek. En wanneer ons hom vind, is daar een wonderlijke vrijheid in die wete, dat al voel ons klein, al voel ons machteloos, al voel ons buiten beheer, is ons veilig in sy hande. Here, U is vir my soos 'n lamp wat die donker om my wegvat. As U my help, hardloop ek oor 'n skans. As my God by my is, klim ek oor 'n stad se muur. En 'n mens is nêrens so veilig soos by ons God nie.